Goeiemôre. Ons lees vanoggend in ons oordeenking verder uit 2 Konings hoofstuk 8. Ek lees vanaf vers 17. Elisa het in Damaskus gekom toe Ben-Hadad koning van Aram siek was. Hy is ingelig. Die man van God het hier aangekom. Die koning sê toe vir Gesaël: "Neem 'n geskenk saam en gaan ontmoet die man van God. Raadpleeg dan die Heere deur hom en vra, sal ek van hierdie siekte herstel?" Gesaël het gegaan om hom te ontmoet. Hy het 'n geskenk en van alles wat goed was in Damaskus saamgeneem, 'n vrag van 40 kamele. Hy het gekom voor Elisa en voor Elisa gaan staan en gesê: "U seun Ben-Hadad, koning van Aram, het my na u gestuur om te vra, sal ek van hierdie siekte herstel?" Elisa het vir hom gesê: "Gaan sê, jy sal beslis nie herstel nie. Die Heere het aan my geopenbaar dat jy beslis sal sterf." Elisa se blik het verstar en hy het hom aangestaar tot Gesaël verleer was. Toe huil die man van God. Gesaël het gevra: "Waarom huil my Heer?" Hy het geantwoord: "Omdat ek weet watter kwaad jy die Israeliete gaan aandoen. Hulle versterkte stede sal jy aan die brand steek. Hulle jong manne gaan jy met die swaard vermoor. Hulle kinders sal jy te pletter slaan en hulle swanger vroue sal jy oopsny." Gesaël het egter gesê: "Maar wat is u dienaar, 'n hond, dat hy so iets erg sal doen?" Toe sê Elisa: "Die Heere het aan my geopenbaar dat jy koning oor Aram sal word." Hy het van Elisa al weggegaan en toe hy by sy heer kom, het hy hom gevra: "Wat het Elisa vir jou gesê?" Hy het geantwoord: "Hy het vir my gesê dat u beslis sal leef." Maar die volgende oggend het Gesaël 'n deken geneem en dit in water gedompel. Hy het dit oor die koning se gesig getrek en hy het gesterf. Gesaël het toe in sy plek koning geword. Liefdes, in 2 Konings hoofstuk 1 gaan die Israelitiese koning en hy doen navraag by 'n heidense god oor sy kanse op herstel. Hier in 2 Konings 8 vra 'n heidense koning vir die man van God of hy van sy siekte sal herstel. Ek wil vanoggend sê hoe skandelik as die wêreld meer godvreesend is as die kerk. En dit is dikwels so. Ongelowige pasiënte in hospitale behandel heel dikwels hospitaalpersoneel met vriendelikheid en die gelowiges in dieselfde situasie is veel eisend en ongeduldig en krities, eintlik skandelik. Gesaël vra vir Elisa of sy koning Ben-Hadad gaan herstel. Daar word vir hom gesê dat Ben-Hadad nie gaan herstel nie en dat Ben-Hadad beslis gaan sterf. Hierdie stelling beteken dat die siekte in die normale verloop van gebeure nie noodwendig noodlottig sou wees nie. Ja, hierdie sluipmoordpoging van Gesaël sou egter noodlottig wees. Hy sou koning word, hy sou Israel terroriseer. Elisa het geweet dat die oordeel verdien is, die oordeel oor Israel, daarom het hy geween. En daarom kondig hy dit aan. Maar hy huil oor die vernietiging wat gaan kom. Wanneer hierdie geskiedenis afspeel, voorspel Elisa, die profeet van die Here, Christus op beide maniere. Ons en ons samelewing
wil ik amper sê, het gerus geraak met die Here Jezus. Ons het mak geraak. Want hij is, lieve Jezus, wat net vergewe en alles is goed. Maar onthou, hij is die een wat op daardie dag vir baie sal sê, ek het jou nooit geken nie. Gaan weg van my af julle werk is van wetteloosheid. Maar Christus ween ook oor die vonnis van oordeel. Christus het geen beha in die dood van die goddelose nie, maar hy het een welbeha in barmhartige. Eerder as om sondaars te vernietig, sal hy vernietig word deur die sondes van mense deur homself na die kruis toe te neem. Dit is jou en my verlossing. Dit is die liefde en die genade wat jou en my verlosser vir ons het. En nou kom die vraag vanoggend, maar trek dit jou nie nader aan jou verlosser nie? Hierdie wete, dat hy geweet het wat kom, dat hy geweet het wat vir jou en my die beste is. Kom ons dank vanoggend die Here vir hierdie liefdevolle deernis van Christus vir sondaars, wat die veroordeling, die oordeel verdien wat Christus op homself geneem het. Kom ons vra die Here dat ons medelee met ons verlore bure sal betoon en geleenthede sal kry om ook hulle na ons verlosser te wys. Kom ons sluit ons oor. Onse God en Hemel Vader, Here, wanneer ons vanoggend deur hierdie geskiedenis van Elisa, ook die deernis van Jesus sien, as Elisa huil, dan weet ons, Christus het ook gehuil. Een deernis vir sondaars, sondaars wat oordeel verdien, deernis so groot dat hy die straf op homself geneem het. Here, kom leer ons om ook hierdie medelee, hier waar Elisa gehuil het, omdat sy volk, alhoewel die oordeel geregverdig was, gestraf sou word, dat ons ook medelee sal hê met ander wat u nie ken. Deur die Gees wil u ons kom wys waar daar geleenthede is om u evangelie van vrede, regverdige vrede, ook aan hulle te verkondig. Ons wil u loof en prys, want u is goed, en u is groot, en u is die almagtige ewige God. In Jesus naam. Amen. Sing vanmorgen saam Psalm 100, die eerste tot die vierde verse. Oh,
Liefdes, mag elkeen een geseënde dag hê. Morgenochtend sluit ons af met die gedeelte oor Elisa. So skakel gerus 6:00 weer saam met ons in. Tot ziens.